Beyond Wonderlic is proudly brought to you by Benchmark Game Breeders. Welkom by Wild en Wonderlik. 'N lekker vol program lê vir jou voor. Eerste maak ons 'n draai by die De Kaap Wild en Jagveiling. Benchmark Game Breeders se Johan Rabie kuier by ons in die ateljee en Nyumbu Game wys vir ons hul swart-wit pense. Ons span is uitgenooi na die grootste wildveiling in die Wes-Kaap. De Kaap Wildbedryf het 'n wild- en jagveiling by Vredenheim Wynlandgoed te Stellenbosch gehou. En die Kaapenare het gewys dat hulle net so lekker veiling kan hou soos die manne in die noorde. Vandag is ons hier by Vredenheim Landgoed, hier buite Stellenbosch. Ons het die tweede De Kaap veiling gehad. Dit was 'n verskriklike lekker dag met baie goeie opkoms. Ons is eintlik baie verras oor hoe die pryse gegaan het en hoeveel mense regtig na ons kom veiling toe bygewoon het. Ja, ons gedagte agter die veiling was maar om goeie genetika te kry, diere wat kan aanpas, diere met besondere kwaliteite. Ons het mense genader soos Mega Springbok wat vir ons baie beteken het en ons doen goeie werk saam met Castle de Wild. Ons stap hulle paadjie saam met hulle. Pryse wat ons gekry het vandag was bo verwagting goed geweest. Springbok ooie het gaan so 22000 stuk. Kalahari ram is verkoop vir 225000, Tamra ram vir 200000 en dan natuurlik die Gemsbok bul wat verkoop is vir 950000 en die koeie daarmee saam 35000 stuk. Die Wes-Kaap Wildbedryf is aan die optel en die mense kyk na wild en ons probeer wild inbring wat aanpasbaar is en ook wat ons meer in die toekoms kan verder boer hier in die Wes-Kaap. So ja, ons is baie opgewonde. Ons het goeie genetika hier gehad en ons sien uit na die toekoms en laat die De Kaap veiling net beter en groter en kan raak. And yes, we're down in the Cape at this auction supporting Jacobus and his team because he supports us well at our auction and we felt it due to come down and come and support. And it was fantastic to see the amount of people that came to this auction today. This hall was packed. A lot of buyers, there was brisk bidding on a lot of the lots. It was a long auction and yet there were still people in the hall right at the end. And to all of them involved down here in this auction, very well done, fantastic. You guys have done exceptional. You can see there's a lot of interest down here. There are a lot of people that are interested in the game, in the game industry. And I think that bodes well for the rest of the auctions this season. Summit has some fantastic genetics on offer this year, especially on the Gemsbok, the Springbok side, which is our strong point in the Karoo. And then of course we've got the fabulous buffalo offering this year as well to add to it. So look forward to seeing you again in Crofenet for our Summit Wildlife Auction on the 29th of September. And I'm sure there'll be something for everyone at that auction as well. Benchmark Game Breeders bestaan uit 12 lede wat almal 'n passie vir wildlewe en bewaring het. Die genetiese kwaliteit van die boere se diere is reg oor Suid-Afrika en Namibië bekend. En ons is bevoorreg om vandag vir Johan Rabie van Sheboye Wildlife in die ateljee te hê. Baie welkom. Dankie Verona, lekker om hier te wees. En Johan, ek wil nou wegspring sommer dadelik en ek wil vir jou vra, wat dink jy kan jy jou sukses en die ander 11 lede se sukses toeskryf? Ek wonder altyd wat dink julle het julle reg gedoen? Verona, in my opinie, wildteeling en om kwaliteit te teel vat tyd. En die generasieinterval van die spesies soos swartwit pense en veral buffels is baie lank. So om die regte kwaliteit diere te teel, neem daardie tyd en ons as 'n groep is wildteelers wat gefokus is op wat ons doen. Ons doen dit al vir 'n lang tyd. Jy weet, gesamentlik het die 11 lede van Benchmark
het meer as 200 jaar se ondervinding in wildteeling. Die 12de lid Patiki Game Breeders het slegs 4 jaar ondervinding, maar wat Patiki weer gedoen het is hulle het gegaan en hulle het die beste moontlike kwaliteit by ander wildteelers van reg oor die land ingekoop en vanweë die feit kan Patiki dadelijk naar die tafel te komen en dieselfde kwaliteit neersit as wat ons ander teelers wat vir 20 of langer jaar al daarmee bezig is. Die feit dat ons geniet wat ons doen, maak het ook makkelijker om kwaliteit naar die markt toe te brengen. Nee, definitief. As jou hart en jou liefde daarin is, dan kom het bijst dit. Absoluut. Ek wil daar net ook bijst dat ek denk een van die andere redes hoekom ons suksesvol in die markt is, is as gevolg van die waardes wat ons deel. En dit is, jy weet, eerlijkheid, integriteit, respect vir mense. Jy weet, ons deel met levende dieren hier, ons deel met wilde dieren, en ons probeer altyd aan die koper lever precies dit wat vir ons, wat ons in die katalogus bekend maak. En as daar dan een foutjie kom, soos een dier wat dalk aborteer, probeer ons na die beste van ons vermoë, probeer ons die koper tegemoet kom en gelukkig maak. Dan is jy natuurlijk vandag hier om een bietjie daar die veiling van julle te bemark. Julle allemaal het uitstaande gehalte dieren, soos waar ons praat nou. Waarna kan die koper uitsien? Ja, Verona, daar is werkelijk waar. Nie net in termen van die kwaliteit van die dieren nie, maar ook die diversiteit van species. Is ons baie opgewonde om dalk vir die kijkers net een bietjie van die uitstaande dieren te wys. Ek wil graag afskop deur somme lot 4 uit te lig. Hierdie is nie net 'n veiling hoogtepunt nie. Hierdie is 'n hoogtepunt vir die wildbedryf as geheel. Daar was nog nooit so swart wit pens koei op veiling nie. Soos 'n Zambiese koei wat deur Hannes Maria aangebied word, sy is 42 3/8 duim. Is haar horinglengte wat absoluut fenomenaal is. Verder is dit 'n vrugbare koei. Sy reproduseer, om die waarheid te sê, een van haar seuns word ook op die veiling aangebied. Verder, boonbehalwe hierdie uitstaande swart witpenskoei, is daar 'n bosbokram van 18 1/4 duim lank, wat deur Zander Osmer Safaris aangebied word. Nie net hierdie uitsonderlike ram nie, maar ook 6 van sy dogters, weer dragtig van hom, word ook aangebied. Dan wil ek ook net graag noem dat Miranda Wild bied uitstaande dogters van swart-witpensbul by die naam van Nduna aan. Nduna is op sy beurt weer een seun van die Zambiese bul Gemsbok. So ons is baie opgewonde oor die goeie kwaliteit wat Miranda ook na die veiling toe bring. Dan lot 16 is 'n nukleair 90% Zambiese dier wat deur Leon Vos en seuns na die mark toe gebring word. Uitstaande dier, sy is in die top 15% van WS2 se databasis van swart-witpens vroulike diere en uitstaande gehalte. Dan lot 19, 'n springbok ram wat op 3 jaar en 6 maande 17 5/8 duim gemeet het. Vir die ernstige springbokteelers ook iets om ernstig na te kyk. Lot 20 is ons baie opgewonde oor. Dit is ons nuwe lid, Patiki Game, wat hierdie lot tafel toe bring. Dit is koedekoeie, jong koedekoeie, 4 jaar oud, allemaal dragtig, van 'n 65 duim koedebul by die naam van Magnus. 'n baie mooi wye horing koedebul, en dit is die eerste keer dat jy van hierdie koedebulse genetica beskikbaar gaan kom, en dit is ook die enigste genetica van hom wat hierdie jaar op veiling of beskikbaar gemaak gaan word. Lot 21, net om die spesiediversiteit te illustreer, is 'n pragtige renosterbul van 12 jaar oud wat deur Salati na die veiling toegebring word. 51 cm horing toe hy laas gemeet was. Vanaf een van ons stigterslede, Piet Warren, 'n bekende naam in die bedryf, hy bring pragtige Zambiese swart-witpensverse, dogters van 'n bul met die naam van Angola en dragtig van 'n Piet seun met die naam van Zulu wat 51 1/2 duim meet. Lot 47 is 'n Nyala bul, volgens die beste van ons wete, een van die grootste, indien nie die grootste Nyala bul wat ooit op veiling was. Hy meet 32 1/3 duim, word in een van ons gasverkopers aangebied. Dan weer eens om die spesiesdiversiteit te beklemtoon, daar is 'n hele klompie pragtige Baster Gemsbok vroulike diere wat aangebied word deur van ons gasverkopers, maar ook vanaf ons eie lede. Lot 54 is byvoorbeeld 'n jong koei wat dragtig is van 'n 32 duim bul wat deur Jan Fourie Wild aangebied word. Dan lot 60
is een prachtige jong zwart-wit pensbil, 36 duim tip to tip. Hierdie bil het 44 duim gemeet op bietjie meer as 4 jaar ouderdom. Hy is een seun van die bekende Tomatello, wat ons weet wat dood is, so daar is nie meer Tomatello genetica beskikbaar nie, sy genetica is baie skaars, en Tomatello op sy beurt was weer een pietseun. So baie opgewonde oor hierdie jong bil wat die Reino de Tooi aangebied word. Lot 61, net weer om te illustreer waarna die kopers kan uitkyk en wat se diversiteit ons aanbied, is een goue gems, een goue zebra hingsie. Hierdie hingsvil is de prachtige goue kleur en hy word aangebied op veiling as lot 61 en sy ma word aangebied as lot 62. Nou sy ma dra uit die aard van die saak daar die goue geen, so weer eens is hier verkopers die geleentheid om iets unieks te bekom. Lot 75 is een prachtige 4 jare ouwe Livingston Eland bil, 14 strepe aan die een kant, 15 aan die ander kant, horings van meer as 34 duim en omdat hy nog jonk is, gaan hierdie bil ongetwijfeld nog groei en hierdie bil word na ons toe gebring deur een van ons stichterslede ook, Piet Potgieter van Lemara Wild. En dan laastens, daar is een hele klompie buffels op die veiling, daar is een prachtige Oos-Afrika kreer kruisvers wat ek self veiling toe bring. Sy meet in WS2 is top 25%, so dit is 'n uitstekende dier. Sy het nog nie gewissel nie, maar sy is reg om te teel, sy is so 2,5 jaar oud op hierdie stadium. So, Verona, ek glo dat hierdie vir die kopers en kopers wat beplan om veiling toe te gaan, net een idee kan gee van die kwaliteit wat eerstens op die veiling is, ook die diversiteit wat daar is. Die katalogus is beskikbaar, so hulle kan gerus daarna kyk. Gee ons net daar die laaste, weer die besonderhede van waar gaan het gehou word, wat dag, die tye, wanneer moet mens daar wees? Goed, die veiling word gehou die 24ste Augustus by Castle de Wild, begin om 11:00 die oggend. Ek moet net noem dat daar sal persone wat nie die veiling sal kan bywoon, ons weet vir party mense is 'n Vrydag 'n probleem. Hulle kan telefonies bie, hulle kan net myself of 'n Sybrand Mostert van Wildswinkel kontak en ons sal sorg dat iemand so 'n persoon terugskakel voordat die dier waarna hy belangstel opgeveil word. Dan wil ek ook net noem, dit is nie net ons lewendige veiling nie, ons het ook 'n silent auction aan die gang. Op die lewendige veiling is daar 95 lotte, omtrent 130 diere wat aangebied word, maar dan is daar ook die sogenaamde stilveiling of timed auction, soos wat Wildswinkel dit noem, is ook beskikbaar en daar het ons 50 lotte, omtrent 75 uitstaande kwaliteit diere, en weer eens ons raaikopers aan om gerus op Wildswinkel se selfoon applikasie te gaan kyk na hierdie timed auction, daar is uitstekende diere, wat daar aangebied word en die timed auction loop reeds van die 22ste Augustus en sluit dan 6:00 die aand van die 24ste Augustus. Ja, en al daardie besonderhede sal jy ook kan kry op beide julle webtuiste, Wildswinkel en Benchmark Game Breeders. Heeltemal korrek en ook op Wildswinkel se selfoon applikasie. Beide katalogusse van die lewendige sowel as die timed auction is ook reeds op Wildswinkel se selfoon applikasie beskikbaar. Okay. En ons wil ook net graag alle persone wat die veiling gaan bywoon uitnooi na 'n funksie wat direk na die veiling by die kasteel aangebied gaan word. So bly gerus na die veiling, dit is 'n Vrydag aand, so kom ons sluit die week op 'n hoogtepunt af deur 'n bietjie gesellig saam te verkeer na die veiling. O, lekker. Nee, baie baie sterkte vir julle veiling en dankie dat jy vandag tyd vir ons afgestaan het. Baie dankie Verona, het was lekker om hier te wees en sien uit om julle te sien die 24ste. Nubo Game is deel van Stad Game Breeders wat die 1 September hul veiling hou. En ons sluit vandag af met eksklusiewe inhoud van hul swart-wit pense. Geniet dit en lekker week verder.
Andrew, ons is nou in Soweto se kudde. Ons glo een van ons top kuddes op die plaas, Soweto 50 en 'n agste duim. In hierdie kudde is daar 'n wye verskeidenheid van genetika van die sterkste Zambiese lyne, van hom Piet Warren af, Tabatolo, van Dries Visser en die Krausbroers. Uit die kudde het Norman self begin teel en 'n kombinasie van bulle bymekaar gesit. Ons het genetika van die welbekende Charlie oor die 50 duim, Jabu wat van Tabatolo afkom oor die 50 duim, Roman en Mopane, allemaal 50 duim bulle wat sy genetika in die trop gesien kan word. Lot 14 op die Stad Game Breeders veiling 1 September 2018. Ons eerste suiwer lot op die veiling is die besonderse Casablanca, 'n suiwer Wes-Zambiese vers uit die 51,5 duim BZN en 'n 32 duim Silent Valley koei, 'n genetiese kombinasie van onskatbare waarde. Sy is laatdragtig van die 50 en 3 agste duim Mopane. Dan het ons lot 17 Bastille, 'n jong suiwer Wes-Zambiese swartwit pens bul met 'n besonderse masker met 'n horingmate van 31 en 5 agste duim op 26 maande. Is hy een van die beste presteerders wat ooit op Nyumbu geteel is. 'N seun van die welbekende Wes-Zambiese 48 en 'n half duim Tsunami en Pink 4, 'n 31 en 'n kwart duim Wes-Zambiese koei. Met sy genetiese agtergrond sal hy ware toevoeg vir enige swartwit pens deel. Lot 44. Kamel, 'n uitstaande Zambiese swartwit pens vers met 'n horingmate van 21 en 5 agste duim op 21 maande. Sy is 'n besonderse kombinasie van twee beproefde genetiese lyne in die swartwit pens bedryf. Sy is 'n dogter van die 50 en 7 agste duim Charlie uit die Madala lyn en 'n 33 duim Nike kleindogter. Sy verkoop dragtig van die 50 en 'n agste duim Soweto. Ons is baie opgewonde oor die top diere wat ons aanbied op die Stad Game Breeders Silent Auction wat begin op die 29 Augustus, 2 dae voor die lewendige veiling. Eerstens het ons lot 55 Minnesota, 'n beproefde swart masker suiwer Zambiese bul met 'n horinglengte van 47 en 3 agste duim en 'n wyte van 24 en 'n kwart duim. Die bul is presies simmetries, 'n lyngeteelde Nike kleinseun uit die 49 duim monster en 'n Nike dogter. 'N Bul uit een van die mees invloedryke lyne in die bedryf, beloof om vir jou 'n aanwinst te wees. Lot 69 bestaan uit twee nukleêre Zambiese Charlie en Tsunami dogters. Eerstens het ons Pink 24 Samara. Sy verkoop is dragtig van die 50 en 'n agste duim Soweto. Saam met haar het ons dan Groen en 18 Sienna wat verkoop as 'n 3-in-1 met 'n 51 en 'n kwart duim Roman bulkal weer dragtig van Roman. Albei diere is goed gebalanseerd met 'n mooi rooi kleur en simmetriese horings, dragtig van Roman. Lot 83 Manhattan, 'n besonderse kry Zambiese swartwit pens bul waaroor ons baie opgewonde is. Met 'n horinglengte van 49 en 'n agste duim op slegs 5 jaar 4 maande. Manhattan is 'n seun van die 48 duim Edwin uit die Sable Ranch lyn en 'n 35 duim koei. 'n Bul met besonderse fenotipe en simmetriese horings wat jou oor die gesogte 50 duim merk sal kry.
Lot 99 op die Stad Game Breeders Silent Auction het ons twee besonderse kry Zambiese koeie, twee 47,5-duim Montana dogters wat verkoop as 3-in-1's, albei met 51,25-duim Roman verskalvers, weerdragtig van Roman. Eerstens het ons Catalina 29,5-duim uit de 32,25-duim ma, en dan het ons Julia 28,5-duim uit de 30-duim plus ma. Top genetica wat verkoop as 1 lot. Wild en Wonderlik was proudly brought to you by Benchmark Game Breeders.